Goedemorgen, baie welkom. Dankie dat julle ingeskakel is by die online eredienst van SA Gemeente. Dankie dat julle saam met ons kyk. Het is my gebed dat ons saam wees, ons deel van die woord vanoggend in jou lewe 'n verskil sal maak. In jou lewe vir jou, jou hart sal oopmaak vir dit wat God in jou lewe wil doen. Kom ons bid saam. Here Jesus, baie dankie dat ons mag stil word voor u vanoggend. Dankie dat ons op so'n manier besig mag word met die woord. Dankie dat ons kan lees oor Bybelkarakters, oor mense wat geleef het en wie se lewe u kragtig gewerk het. Oor mense wat vir u toegelaat het om in hulle lewens 'n verskil te maak. En dankie dat ons mag kom, Here, en met die woord mag besig word. Here, ek kom bid vir oggend vir elkeen wat kyk, vir die wêreld waarin hulle is, vir die omstandighede waarin elkeen hulle mag bevind. Here, ek kom bid vir 'n die mekaar wêreld. Ek kom bid vir uitdagings op elkeen van ons pad. Here, verhoudings en mense en omstandighede. Here, dankie dat u hier is, dat u weet, dat u luister, dat u hoor, dat u sien, dat u alles weet. En oral is. En dankie dat dit wat ons nou ook doen, dat dit vir u belangrik is, dat die mense wie ons is vir u belangrik is, Here. Here, ek kom bid vir elke plek waar u woord vandag verkondig word, waar mense gaan saamkom, waar u gaan luister, waar mense tyd gaan deurbring saam met u. Dat lewens gevorm word, Here. Dat u woord saad word en kans kry wortel te skiet en te groei en vrugte dra en lewens sal aanraak. Bid dit om die naam alleen. Amen. Ons is besig met 'n reeks om bietjie te gesels en bietjie te gaan kyk na die lewe van Daniël, oor wat gebeur as jy bereid is om God te vertrou onder verskillende omstandighede. En ons gaan nou vanoggend lees Daniël 6. Nou, vir my in die Bybel is die opskrif by Daniël 6, is Daniël beland in die leeukuil, maar ek wil amper sê, daar is twee leeukuile waarin Daniël beland. En ons gaan vanoggend die eerste gedeelte van Daniël 6 doen, en dan volgende Sondag, Londen gemeente, se erediens, gaan ons die tweede deel van Daniël 6 hanteer. So kom ons lees aan. Daniël 6, vers 1. Darius die Medier het die koningskap oorgeneem, toe hy 62 jaar oud was. Hy het besluit om 120 goewerneurs-generaal aan te stel om oor sy hele koninkryk te regeer. Oor hulle was daar 3 ministers, van wie Daniël 1 was en aan wie die goewerneurs-generaal verantwoordelik was, sodat die koning se belange behoorlik behartig kon word. Amper die eerste tekens van demokrasie, van 'n demokratiese stelsel wat ons hier sien. Hierdie Daniël het deur sy buitengewone bekwaamheid so uitgeblink bo die ander ministers en die goewerneurs-generaal dat die koning van plan was om hom oor die hele koninkryk aan te stel. Ministers en die goewerneurs-generaal het toe iets teen Daniël probeer kry oor die manier waarop hy die administrasie behartig het, maar hulle kon nie. Hulle kon ook geen onreëlmatigheid vind nie, want Daniël was betroubaar en was aan geen nalatigheid of onreëlmatigheid, korrupsie, skuldig nie. Hulle sê toe vir mekaar, ons sal niks teen hierdie Daniël kry nie, behalwe as ons iets kan kry in verband met sy godsdienst. Ministers en die goewerneurs-generaal storm toe by die koning in en sê vir hom, mag die koning baie lank lewe. Al die ministers en al die goewerneurs-generaal, raadgewers en administrateurs het mekaar ooreengekom dat daar 'n koninklike dekreet uitgevaardig moet word. Die dekreet moet baie streng bepaal dat enige iemand wat gedurende 30 dae enige god of mens aanbid, behalwe vir u, u majesteit, in 'n leeukuil gegooi moet word. Stel dan nou so 'n dekreet op en vaardig dit skriftelik uit sodat dit nie verander kan word nie. Dit moet onherroepelik wees, 'n wet van Medeërs en Perse. Meerderheid het so gesê. Koning Darius het toe so 'n dekreet uitgevaardig. Toe Daniël hoor dat die dekreet uitgevaardig gesit het, het hy na sy huis toe gegaan.
Sy dakkamerse venster het na Jerusalemse kant toe gekyk en soos sy gewoonte altyd was, het Daniël voortgegaan om 3 maal per dag voor sy God te kniel en hom te prys, te aanbid en te dank. Ons lees tot sover. Ons beste getuienis en ons slegste getuienis is die mense wie ons is of die mense wie ons nie is nie. Ons stel die verhaal van Daniël op as een ou man, hy is omtrent seker al 80 op hierdie stadium, steeds in die koningshof een van die raadgevers is. Ons kan amper sê, hy is a seasonal professional. Hy het al alles gesien en ervaar. Hy sal deur een koninkryk na volgende koninkryk, van een koningshuis na volgende koningshuis. Daniël het hulle allemaal as te ware oorleef. En dwarsdeur sy hele lewe het hy geleer dat hy God kan vertrou. Hy het geleer dat as hy God kan vertrou, dan sal hy in moeilike situasies staande bly. En reg kies en nie bang hoef te wees vir mense nie. Daniël het geleer dat as hy God vertrou, dan gaan God vir hom wysheid en insig gee. Dan gaan God vir hom die vermoë gee om in situasies reg te voorspel en reg na die toekoms te kyk en reg na God te luister en raak te sien wat hy moet sê en doen. Daniël het geleer dat as hy God vertrou, dan hoef hy nie bang te wees om eerlik te wees met konings. Nie bang te wees vir mense nie. Daniël het geleer dat as hy God vertrou, dit van hom vra om vir God die regte plek in sy hart en in sy lewe te gee. Niks is belangriker as sy toewyding aan die Here nie. Nie eers koningse planne of wat mense aan hom kan doen. En nou, amper aan die einde van sy loopbaan, is dit die hoeveelste koning vir wie hy dien. En is dit vir die hoeveelste koning duidelik dat Daniël 'n merkwaardige mens was. Luister na die getuienis van vers 4 af. Hierdie Daniël het deur sy buitengewone bekwaamheid so uitgeblink bo die ander ministers en die goewerneurs-generaal, dat die koning van plan was om hom oor die hele koninkryk aan te stel. Interessante woord. In Afrikaanse 83 vertaling word dit vertaal met deur sy buitengewone bekwaamheid. Een van die ander vertalings sê sy skerp intellek. Letterlik staan daar in die Engels wat het amper beter vertaal met his extraordinary spirit. En dis Arameese woord wat net een keer in die Bybel voorkom en hier gebruik word. Daniël was soos niemand anders nie. Daniël het 'n brightness en 'n brilliance gehad. Het afgegeet wat sigbaar was. Mense het geweet dis hoe hy is. En dit was sy teenstanders se probleem. Hulle kon niks teen hom kry nie. En almal het dit geweet. Die Latynse Bybel, die Septuagint, vertaal hierdie woord met die woord perisos, wat beteken bo verwagting. Daniël het in gees en 'n ingesteldheid gehad wat mens nie normaalweg verwag by mense en wat bo verwagting is. Dieselfde woord wat ons in Johannes 10 vers 10 kry as Jesus kom en sê, ek het gekom om vir julle die lewe in oorvloed te gee. Ek het gekom om vir julle meer te gee as wat julle verwag, eers as wat julle aan kan dink. Ek het vir julle die lewe in perisos kom gee. En dis wie Daniël was. Vers 5 kom sê vir ons verder, die ministers en die goewerneurs-generaal het toe iets teen Daniël probeer kry oor die manier waarop hy sy administrasie behartig, maar hulle kon niks kry. Hulle kon ook geen onreëlmatigheid vind nie, want Daniël was betroubaar en was aan geen nalatigheid of onreëlmatigheid, korrupsie, skuldig nie. Mag dit waar wees van ons werk, dat ons administrasie, ons werk bo verdenking is, dat daar geen onreëlmatigheid is, dat ons betroubaar is, dat ons eerlik is.
Onthou, reputasie is wat mense van jou dink. Karakter is wie God weet jy is. En hierdie twee goed het in Daniël se lewe by mekaar gelê. Want God het sy karakter gevorm, dat sy reputasie op so 'n manier was, dat niemand kon vingers wys nie. Daniël het dit in Perison gehad. Daniël het dit in meer gehad, as wat enige iemand anders het nog ooit gehad het. Bo verwagting was hierdie goed deel van Daniël se lewe. Die amazing getuienis oor Daniël, dalk die grootste getuienis oor Daniël is die feit dat almal presies weet het waarvoor hy staan. Was geen onduidelikheid en onsekerheid daarvan. Selfs sy teenstanders sê hulle kon niks kry nie. In vers 6 hulle sê tot mekaar, ons sal niks teen hierdie Daniël kry nie. Want Daniël was nie 'n profeet nie. Ek kon maklik een gewees het, maar sy roeping was om in die koninklike hof te werk. Sy roeping was om as wyse man op te tree in 'n vreemde koning se paleis. En God het hom geroep en God het situasies so laat saamkom in sy lewe dat dit is waar hy sy roeping gevind het. Om te interpreteer en verklaringe te gee. Om God se standaarde en standpunte te verteenwoordig en uit te leef wat dit beteken om die Here te vertrou. Dis wat Daniël gedoen het. Dis eers 400 jaar later wat Jesus praat oor sout wees en lig wees. En hier in Daniël 6 sien ons, dis presies wie Daniël was. Daniël was lig. Daniël het kom wys, maar hier is 'n ander manier van lewe moontlik. Daniël was sout wat omstandighede kom verbeter het oral waar hy was. Om op te tree teen wat sleg en korrup was. Die regering van een koning na volgende koning na volgende koning bly Daniël in die koninklike hof werk en maak hy 'n verskil en kom wys hy daar's 'n beter pad. Is hy nie bang om voorspellings te maak en na God te luister en dit wat God vir hom gee te vat en vir mense te gee nie. En keer op keer word dit waar. Dis in sy werk waar Daniël sy kommitment teenoor die Here uitleef. Waar hy gehoorsaam was, waar hy sy beginsels kom uitleef. Ons maak baie keer die fout om te dink as ek vir die Here wil werk, dan moet ek vir die kerk kom werk. Of moet ek in die sendingveld gaan werk of moet ek 'n dominee word? Die Here roep jou vir daar waar jy op die oomblik is. Dis daar waar jy verskil moet maak. Dis daar waar jy sy koninkryk moet uitleef. Dis daar waar jy vir mense moet gaan wys jy's lig en jy sout. Nêrens anders nie. Waar hierdie storie 'n wending, 'n draai neem, is wanneer Daniël se teenstanders of eintlik maar sy kollegas jaloers is en bedreig is oor die moontlike bevordering wat Daniël kan kry. En die implikasie dat hulle Daniël probeer uitvang, impliseer eintlik dat hulle nie so was nie en presies geweet het waar om te gaan kyk as jy iemand wil uitvang. Hulle was nie betroubaar nie. Hulle was nalatig. Hulle het geweet waar om in die administrasie te gaan kyk om te kyk of iemand sy werk doen of nie doen nie, want hulle was nie so nie. Daniël se karakter, Daniël se integriteit, die mens wie hy is, die getuienis oor sy werk en lewe ontmasker hulle eie korruptheid. En dan kry ons die verwysing dat hulle sê daar's net een plek waar hulle hom kan uitvang. Presies. Hulle sê toe vir mekaar, ons sal niks teen hierdie Daniël kry nie behalwe as ons iets kan kry in verband met sy godsdiens. Maar ons weet, eintlik het hierdie storie niks met Daniël se godsdiens uit te wy nie. Dit het alles te doen met mense se jaloesie. Dit het alles te doen met dit wat in ander mense se harte leef.
Mense wat eintlik daar die positie vir hulle self wou gehad het, wat ons maar weer terugbring by die hele saak van selfsug. Mense wat eintlik net vir hulle self leef. Die wereld van ons leven is een harde wereld. Het is een wereld van competitie, het is een wereld van boeitkom, het is een wereld van, ek wil amper sê, van strijd om succesvol te wees. Het is een wereld waar die beginsels geskuif het, waar ek maar kan jok en leens vertel en oneerlik is. Net so dat ek op die punt kan kom waar ek wil wees. Het is een wereld waar leiders vir ons wys dat integriteit nie meer so belangrijk is. Zolang ik dit tot mijn eigen voordeel kan gebruiken. Zo het die verhaal kom ontmasker Daniel's collega's eigen corruptie waar hulle tekort skiet. En die bedreiging wat Daniel vir hulle ingehou het, omdat sy manier van leven anders was. So dan het dit eindelijk alles met godsdienst te doen. Want dis waar het begin. Want die rol wat jou geloof, die rol wat jou godsdienst in jou leven speel, bepaal wie jy is, en hoe jy gaan optree, en hoe jy mense gaan hanteer. Dit gee af. Want dis wat Daniel se extraordinary spirit, of soos vers 4 dit sê, Daniel se buitengewone bekwaamheid vandaan kom. Dis waar dit geplant en gevoed is, dis waar dit genurture word. Want vers 11 sê, toe Daniel hoor dat die dekreet uitgevaardig is, het hy na sy huis toe gegaan. Sy dakkamerse venster het na Jerusalemse kant toe gekyk, en soos sy gewoonte altyd was, het Daniel voortgegaan om 3 maal per dag voor sy God te kniel, en om te prys, en om te aanbid, en om te dank. Dit is Daniel se fundament, die tyd wat hy saam met die Here deurbring. Dit is waar sy karakter gebou word. Dis waar jou gees gevorm word, nêrens anders nie. Het is interessant, as ons weer na vers 11 kyk, dan sê dat sy dakkamer se venster het na Jerusalem se kant toe gekyk. Wat sou dit beteken? Want onthou, Jerusalem was die stad van God. Jerusalem was vir die Jode die plek waar Godse troon gestaan het. Jerusalem was die plek waar hulle geweet het, Godse koninkryk is hier. Amper asof Daniel met daardie optrede probeer herken en sê, ja, ek leef en ek werk hier in Babel, in Babylonie. Maar my hart is in Godse stad. Godse koninkryk is vir my die heel belangrikste. Dis waar my fokus is. En daarom kan ons mekaar sê, ek kan op enige plek in die wereld wees, en werk, en leef. En steeds vir God, sy stad en sy koninkryk leef. Dit is hier die doelbewuste en gedisciplineerde keuse van Daniel, om tyd te maak vir die Here, wat sy karakter gevorm het. Wat sy innerlijke krag gevorm het. Wat hom perisos gemaak het, boverwagting gemaak het. Dis waar ons gevorm word. Dis waar ons mense word wat sout en lig is. Dis waar perisos in ons harte geplant word. Lewe in oorvloed, extraordinary spirit. Dis waar dit vandaan kom. Allemaal het geweet, dis wie Daniel is. Hierdie verhaal dwing ons om eerlik te wees oor wie ons is, oor die mense wie ons is. Ons is nog nie eers by die leeukuil nie. Ons staan nog voor aan 'n klomp leeus. Want wat weet mense van ons? Wie is ons? Hoe lyk ons karakters? Met hoeveel integriteit leef ons elke dag? Hoe lyk ons werk?
Wat een getuigskrif sal jou collega's vandaag oor jou skryf? Hoe buitengewoon, extraordinary, perisos is jou gees en jou karakter? Dalk is dit die leeuws wat ons eerst moet trotseer en in die oor moet kyk en eerlijk moet wees oor. En dalk die eindelijke vraag wat alle die vraag vooraf gaan is, hoeveel ruimte maak jy vir God in jou leven? Hoeveel tyd maak jy doelbewus vir hierdie God in jou dag? Want dit is waar jou karakter gevorm gaan word. Dis waar het begin. Kom ons bid. Here, dankie dat u ons uitdaag oor die mens wie ons is. Oor die integriteit wat ons het. Oor ons karakters. Here, en as ons eerlik wees, dan skiet ons ver tekort. En Here, as ons moet eerlik wees met u vanoggend, dan moet ons kom bely dat ons nie bo verdenking is nie. Nie altyd eerlik is nie. Nie altyd met integriteit optree nie. Here, dat ons nie anders is nie. Dat ons nie vir u die tyd maak wat u toekom nie. Dat ons soveel meer kan wees. O Gees van God, is ons gebed vanoggend dat u sal werk in ons harte, Here, dat u in ons harte een honger sal wakker maak om by u te wees, dat u vir ons die oortuiging in ons harte sal laat groei om ruimte te maak, om tyd te maak vir u elke dag. Dis wat ons bid vanoggend, Here. Amen. Soos ek aan die begin van die eredienst gesê het, gaan ons volgende sondag na die tweede deel van Daniël 6 kyk. Na wat gebeur as jy tussen die leeuws kom? Hoe lyk jou lewe dan? Kom, ons dien die Here met ons offergawes. Kom, ons sê vir die Here met dit wat ons vir hom gee, ook dankie. Julle sien al die moontlikhede waarop julle kan bydra hieronder. Baie dankie. Mag die Here julle wonderlik seën, mag die Here vandag in julle lewenswerk, mag daar vandag in jou lewe ruimte kom vir God. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en vir julle genadig wees. Hy sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee.